Goeiemôre. So ons kyk nog steeds na ons groot en awesome God. So een van die goeders wat ek ook raak gesien het terwyl hy die skepping gemaak het. Hierdie spesiale ding kom vanoggend na my toe. As jy lees toe hy die mens gevorm het, het hy self sy asem in hulle geblaas. So dis asof ek sien hy vat sy gesig, Adam se gesig so en gee vir hom nuwe lewe. En hy het dit nie met die diere gedoen en met niks anders nie. Maar hy het dit met Adam gedoen. Hoe spesiaal is jy nie, dat hy daai spesiale tyd gevat het om jou te maak en dan sy asem in jou te blaas. Jy! En die ander ding wat ek ook vandag oplet is, ons almal weet, hy het 6 dae gewerk en dan het hy gerus en vir ons gesê dat ons dit ook moet doen. Kyk, as hy ons gemaak het en hy weet presies wat ons nodig het, sou ek aanbeveel dat jy dit beslis doen. Anderster kan jy oorweldig en oorwerk raak en net nie tot jou volle kapasiteit leef om hom uit te leef en daardie fantastiese doel wat hy vir jou lewe het nie. Tot volgende keer.